Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op VIA te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuw skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraak vars oor spronkelike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. Haar droom is aan skerwe, daarom moet 'n jong danser leer om met haar hart te dans.
when I'm down and out and the world's crashed over me. Confused and abandoned, left empty-handed, a smile and irony. So no one sees me. I gotta pick up the pieces, pick up the pieces. Oh,